Moet het volgen? Ja, as jy wil. Dan sê baie dankie hoor. Ons na huis toe wil jy nog gepraat het. Nee, gaan maar eens. Vir die sekuriteit. Kom ons kom aan die gang. Bestuur veilig. Daar, zo'n stoel. Ik heb gezien in de mensen af. By die verkeerssirkel, neem die derde afrit en dan hou links. Hou links. Oor 800 meter, draai regs. Oor 400
langs. För 1 kilometer langs. För 400 meter langs. En jag vill veta. Langs. För 1,5 kilometer dra längs. För 400 meter dra längs. Stop niet bij mij. Vandaag. Dra längs. Dra längs. Dra längs.